Ons hier in Parys is so dankbaar vir die heerlike reën wat deur die nag geval het. Die Here is net so goed vir ons. Sy genade is onmeetbaar. Ons is besig met die psalms. Vanmôre is die beurt van Psalm 118. En hierdie psalm sê vanmôre vir my: U goedheid duur vir altyd. Kan jy saam met my sê amen? Ons begin vanoggend se oordeenking met Psalm 118 vers 24. Dit is die dag wat die Here gemaak het. Laat ons daaroor juig en bly wees. God het hierdie dag gemaak. Dink 'n bietjie daaroor. Dit beteken sy genade, sy seën en sy krag is op hierdie dag. Die feit dat jy vanoggend deelneem aan die oordeenking beteken dat God hierdie dag vir jou gegee het. Hy het vir jou asem gegee om hierdie dag te beleef. Daar is 'n doel met vandag en jy is deel daarvan. Dit is genoeg rede om hom te aanbid. Ons betree nie 'n dag soos die ongelowiges nie, maar ons pak die dag aan in die wete dat God reeds daar is. Vriend, vriendin, jy is meer as 'n oorwinnaar. Nie deur jou eie krag nie, maar omdat God reeds in elke dag is. Aanbid hom en begin jou dag met lofprysing. Ek wil vanmôre uitroep saam met hierdie Psalm: U gee my die oorwinning. En mag jy ook in hierdie dag God se oorwinning beleef. Kom ons bid saam. Vader, baie dankie dat ons U mag aanbid. Ja, as die God, die enigste God, die Skepper God van hemel en aarde, en die een wat in hierdie dag vir ons oorwinning gee. Dankie dat hierdie dag in U hand is. Dankie dat U hierdie dag vir ons gegee het en ons het die geleentheid om U te aanbid. Word verheerlik deur ons optrede, deur ons wandel en handel in hierdie dag as die God, die enigste God wat leef tot in ewigheid. Voor U sal elke knie buig en elke tong bely dat U God is. In Jesus naam. Amen.